Hoi jullie, ons allemaal is geconfronteerd met hartskeurende beelden en video's van wat gebeurt in ons land hier die afgelopen paar dagen. En hierdie ding het natuurlijk een groot uitwerking op ons gemoed. En ik wonder wat er gevoelens hierdie tijd voor jou bevestig of bevorder in jou leven. Ek glo hierdie tijd het so baie potentieel dat ons harte kan hartraak, dat ons harte verhard. Soos ons al die beelde en video's sien, leef ons dalk bietjie vir bietjie met meer woede, meer angs, meer venyn, meer bitterheid. En so word ons hart laagie vir laagie harder. Maar dit is nie wat God vir ons in gedagte het nie. En daarom mag hierdie tyd vir jou eintlik meer 'n bevestiging wees. 'N bevestiging dat meer as ooit tevore is Jesus nodig, is Jesus relevant, het mense vir Jesus nodig in hulle lewe, in ons land. Mag hierdie tyd vir jou bevestiging wees dat wat gebeur is nie reg nie. Dit is nie reg dat mense honger is nie. Dit is nie reg dat daar ongeregtigheid is nie. Dit is nie reg dat daar in die eerste plek 'n rede vir mense hoef te wees om te plunder nie. En daarom is geloof, hoop en liefde meer nodig as ooit tevore. Ons oorwin nie die kwaad met die kwaad nie, maar die kwaad word oorwin deur gelowiges, deur mense wat opbou na werke wat reg is. Dis die visie wat God het vir sy skepping, vir sy mense, om te leef in 'n land van geregtigheid, vrye mense. En daarom mag jou hart nie verhard word in hierdie tyd nie. Maar mag dit vir jou juist bevestiging wees dat mense geloof, hoop en liefde nodig het. Dat mense vir Jesus nodig het. En mag ons dit vir ons inspireer. En so mag ons die koninkryk van God opbou en uitbou en mense ietsie van die lig beleef. Vrede vir jou.